Om stadig te wees om te praat beteken nie dat ons huiwerig moet wees om te sê wat gesê moet word nie, maar dat ons wysheid sal hê om nie roekeloos te wees in die dinge wat ons sê wanneer ons dit sê nie. Laat julle woorde altyd aangenaam wees met sout besprinkel, sodat julle kan weet hoe julle ieder een moet antwoord, het Paulus geskrywe. Petrus het gesê, maar heilig die Here God in julle harte en wees altyd bereid om verantwoording te doen aan elkeen wat van julle rekenskap eis omtrent die hoop wat in julle is, met sagmoedigheid en vrees, met behoud van 'n goeie gewete, sodat in die saak waarin hulle van julle kwaad spreek soos van kwaaddoeners, hulle beskaam word wat julle goeie lewenswandel in Christus belaster.